Dat is een goeie naand, graad Hoos. Ek het vir julle gesê, gaan vir julle die vraag op bladsy 45 hanteer. Die eerste ding wat ons moet doen met die twee punt perspektief tekening, is dat ons die verdwijnpunte vaststel, maar kom ons lees gou hierdie vraag. Hulle sê gegee is die twee aansigte van een gedenkteken en die inlichting benodig om die twee punt perspektief tekening te teken. Die prentvlak, PV, die horizontale lijn HL, die grondlijn GL is gegee, okay, en dan het hulle vir jou standpunt gegee onder. Okay, en dan sê hulle, jy moet die perspektieftekening voltooi, en dan op die einde van die dag moet ons uit die aard van die saak alle constructies enzovoorts doen. So ons gaan begin, ons eerste stap is om verdwijnpunte vast te stel, want hy ons werk met twee hoofvlakke, soos ek vorige keer gepraat het, hier is die eerste hoofvlak. Okay, so beteken ons van 30-60 graden driehoek gebruik, ons trek een lijn parallel aan die vlak, tot waar die prentvlak sny. En dan daar waar die prentvlak sny trek is dan loodreg af om die horizontale lijn te sny. En daar waar die horizontale lijn sny geef ons die rechter verdwijnpunt. Dan in die andere helling, die 30 grade, hierdie sal altyd 90 grade wees. Soos die 45 was, hierdie 45 was, as die 60 is, hierdie 30 grade. Ok, weer eens, gaan ons net vanaf die punt, trek ons tot by die prentvlak, hy is lekker wyd. So, hy is daar heel op die punt, tot daar, en dan loodreg af, en kry ons dan die linker verdwijnpunt. Onthou, om dit te benoem, en as jy dit dan benoem het, dan behoor dan normaalweg 4 punte te wees vir die spesifieke stap wat jy dan gedoen het. Dan sê, nou gaan ons begin, en ons gaan gedeeltes van die tekening vat, en ons gaan dit opbreek. Ek kan bijvoorbeeld sê, yes, ek weet wat hierdie precies is. Dit is die vijfhoekige gedeelte, waar lê dit? As ek ons hiervan af kyk, is dit mos wat ek gaan sien, dit maak seker sin vir julle. So wat sien ek? Ek sien die vlak daar, dis hierdie lijn hier so, die klein vlakkie daar, dis hierdie stukkie lijn daar, die klein vlakkie daar, is die stukkie lijn. So dit maak nie regtig saak nie. Ek gaan nou maar specifiek om ons sê met die vijfhoek begin, so dat ek net vir jou kan wys, dat as jy die ander gedeeltes van die tekening nie kan sien nie, jy kan dit nie interpreteer nie, maar daar is een gedeelte van die tekening wat jy kan interpreteer, begin dan met die gedeelte, en hoe werk die stappe? Dit werk ons, deur te sê, kom ons trek ons hoogtelijne, okay, dit is dan een stap wat nie eindelijk herhaal weer nie, ons trek om een keer, dan is het klaar, ek gaan dan net die hoogtelijne van die vijfhoek trek, dit is ons die hoogtelijne van die vijfhoek, dan gebruik ons offie, hoofvlak naast aan die rechter verdwijnpunt, of ons gebruik die hoofvlak naast aan die linker verdwijnpunt. Ek gaan so my hoofvlak naast aan die rechter verdwijnpunt gebruik, hierdie ene. En dan sê ons trek een lijn, parallel aan die hoofvlak, deur die punte in die boansig, tot waar dit die prentvlak sny. Ek gaan die hele vijfhoek so goed strek, daar ene, hierdie ene, daar ene, en daar ene. Oor, daar is dan nog ene, laaste punt van die vijfhoek, parallel tot waar die prentvlak sny, en daar waar die prentvlak sny, loodreg af. Nou kom ons begin net van die kant af, we gaan van hierdie kant af werk, loodreg af, tot waar die hoogtelijn te sny, ek hoef nie verder as hierdie twee punte te trek nie, daar waar die hoogtelijn sny, oordat ons hierdie hoofvlak gebruik het, trek ons terug naar die rechter verdwijnpunt toe, ok, en dan hoef nie te trek tot in die rechter verdwijnpunt nie, en dan die laaste gedeelte, vir die punt dan nou specifiek sê ons dan staanpunt toe, so vanaf die punt in die boe aansig, staanpunt toe, tot waar die prentvlak sny, en daar waar die prentvlak sny, loodreg af, om waterlijne te sny, die lijne wat ons getrek het na die rechter verdwijnpunt toe, en dit gee dan vir ons daar die eerste lijntje, en ek weet, ek gaan die lijntje sien, so daarom kon ek het maar donker geteken het. Ek gaan nog een keer doen, en dan gaan ek die video pause, gaan ek die vijfhoek afhandel, en kyk ons na iets anders. Kyk so, volgende wat ek gaan doen, is hier die twee punte daar so, dit is die punt daar, die punt daar, soos ek sê, parallel aan die twee punte, dit lyk net soos 1, maar dit is 1 boe, 1 onder, parallel aan die hoofvlak naast aan die RVP, tot wat die prentvlak sny, loodreg af, tot wat die hoogtelijn sny, dit is dan daar, en daar, trek ons het na die rechter verdwijnpunt toe,
En dan gaan ons staanpunte trek vanuit die boansig. Standpunte trek. Want hierdie trek is sommer met julle nie al. Is nie teen 'n spesifieke grade nie, dis net na die standpunte. Maar daar waar jy prentvlak sny, loop reg af. Om die lyne te sny wat ons trek hier na die verdwynpunte. En dis dan mos hierdie lyn en daai lyn. So en daar sou ons daai twee punte, die een bo en die een onder, en ons weet daai punt is verbind met daai punt verbind met daai punt. So wat ek kan doen is ek kan dit ook sommer reeds hier so met mekaar voltooi of met mekaar verbind en daarso is daardie gedeelte van die vyfhoek. So wat ek nou gaan doen, ek gaan hier so die vyfhoek voltooi terwyl jy dit self ook doen. OK. Ek dink jy moes dit al reeds gedoen het. OK, dan kan ons nou daarna kyk. Ek gaan nou gou dit met jou bespreek en kyk ek nou iets anders te. Wag net. Dus welkom terug. Ek hardloop gou deur die res van die punte. Ons sien daai punt daarso parallel tot waar hy prentvlak sny, loop terug af tot waar hy sy hoogtelyne sny. Ek het hiersin gedink nie, ek het vanaf die onderste en die boonste hoogtelyn, dis daai stippellyn gedeelte daar. Soos op daai hoogte en daai hoogte. So dan gaan ek daar na die RVP toe. Ek het eintlik net nodig gehad om die boonste te trek want die onderste ene gaan ons nie sien nie. Dan vanaf die boaansig tot by die staanpunt, waar hy prentvlak sny, loop terug af. Op die lyn moet ek getrek het na die RVP, daar is daai punt. Selfs met daai twee punte, een voor, een bo en een onder, tot daar sal die prentvlak sny, loop terug af, tot op al twee hoogtelyne, na die RVP toe, staanpunt, loop terug af, om daai twee punte te kry. Wat interessant was hierso net, want hy ons gesê, ons gebruik nie eintlik die ander verdwynpunt nie, ons gebruik net een verdwynpunt in die begin, en dan gebruik ons die ander verdwynpunt as 'n kontrolemaatreel. As ek hierdie punt met daai punt verbind, en ek verleng dit, werk het by die linker verdwynpunt uit, en dieselfde met hierdie twee punte, omdat daai twee punte bo op dieselfde hoogte is, so dit is op dieselfde horisontale vlak, daarom sal dit uitwerk na die by die linker verdwynpunt, en dieselfde met die twee punte aan die onderkant, wat nie? So, en dan die laaste punt, is daai punt, parallel tot wy prentvlak sny, loop terug af, tot wy hoogtelyn sny, weer eens slegs die boonste hoogte, want die onderste hoogte sou ons nie sien nie, na die RVP toe, staanpunt toe, waar die prentvlak sny, loop terug af, om die lyn na die RVP te sny, en daar sal lê my punte van my perspektieftekening. Julle sal opmerk, dat nie een van hierdie vyfhoek, se punte op die hoogtelyne lê nie, omdat glad geen punte van hierdie op die prentvlak is nie. Daarom is dit so. Die volgende gedeelte wat ek graag met julle wil doen, is hierdie gedeelte, want dit is normaalweg waar jy sou begin het. Ek wil kyk na hierdie voorste gedeelte hierso, en dit is hierdie trap gedeelte hierso, as julle saam met my sou stem. As ek mos nou van hier af kyk, wat my potlood nou wys, dan is dit mos die aansig wat ek daarvan af sou sien. So wat is heel aan die regterkant van my potlood gesigspunt? Oor dit is daai punte daai heel in die regterkant is daai, soos daai twee hoogtes, dan daai ene is op daai twee hoogtes, daai ene is op daai twee hoogtes, en dan is daar verdere hoogte vir daardie gedeelte in diepte. So, as ook hierdie punt is, so hierso is 1, 2 hoogtes daar so wat ons gaan kry. So kom ons kyk gou net daar, daar gaan 'n skerp hoekie wees daar, want dit is waar die trap eindig. So, nou sê ons, parallel aan die hoofvlak tot waar die prentvlak sny. O, maar hy sny klaar die prentvlak. Wat doen ons? O nee, wag. Voor ons daarmee begin, waarmee moet ons begin? Die hoogtelyne. So ons begin met die trap, onderste hoogte, so op die grond, tweede hoogtelyn en die derde hoogtelyn. OK, dan sê ons parallel aan die hoofvlak naast aan die RVP. Dit is ook die hoofvlak. So dan kry ons hierso twee punte, een op daai hoogte, een op daai hoogte en daar agter is daar ook twee punte. En ons gaan sê parallel tot by prentvlak sny, wat maak ons dan? Loop reg af. Tot waar hy sy hoogte lyne sny, soos daar en daar. Maar omdat daai twee punte op die voorkant op die prentvlak rus, sal dit ook fisies die punte wees. Kom ek hardloop gou deur hier. As ons parallel aan die hoofvlak tot waar hy prentvlak sny, loop terug af tot waar hy hoogte lyne sny, dan sou ons gesê trek lyne na die RVP toe. Ek gaan dit in elk geval doen want ek moet die dieptepunte nog vasstel. Lyne na die RVP toe. Okay. En dan sê staanpunt toe, so staanpunt toe van daai punt tot by die prentvlak, tot by prentvlak en is klaar op die prentvlak en dan loop terug af oor dan kan jy klaar die twee punte daarso. Die twee punte in diepte. Staanpunt toe. Tot by prentvlak sny. Loop terug af.
tot waar hy sy hoogtelijn sny. En daar is die twee punte in diepte. En daar is die kant van die trap, heel op rechterkant. Dit is normaalweg die vlakkie wees waarmee ons sou begin. Ek het net die vyfhoek eerste geteken, net om iets daardeur te illustreer. Kom ons doen die volgende twee punte hierso, en die twee punte in diepte. So weer is parallel aan die hoofvlak, daar is dan die RVP, tot waar die prentvlak sny, dit sny reeds die prentvlak. Loop terug af, tot waar die hoogtelijn sny, die hoogtes wat ons hierso het, is nou die twee hoogtes. Dan daar waar die hoogtelijn sny, trek ons lyne na die RVP toe. Okay, dan is het staanpunt toe, tot waar die prentvlak sny, maar hier is nou klaar die prentvlak, so loop terug af. Daar is my volgende twee punte, en dan vir die dieptepunte sê ons vanaf die punt in diepte in die boaansig, tot waar die prentvlak sny, loop terug af, om die lyne na die RVP toe te sny. En daar kry ons die twee punte, so daar is twee punte, en daar is die voorste twee punte. En hierdie twee punte is met mekaar verbind. Daar die twee punte is met mekaar verbind. En hulle is op dieselfde horizontale vlak. En in dieselfde diepte. So as ons hulle verleng, perk het by die LVP uit. My mate van controle. Aanvankelijk nie reg gelyk nie. Maar daar was my toets. Hierdie twee punte is ook op dieselfde horizontale vlak. Maar hulle is nie op dieselfde vlak so nie. Daarom werk dit nie by die linker verdwynpunt uit nie. Daar is hy. Volgende ene is hierdie ene, ons trek om eerst die trapgedeelte onder. So ons sê, parallel, tot die prentvlak sny, loop terug af. Ok, tot waar hy sy hoogtelijn sny. Sy hoogtelijn is dan, weet ons klaar, is dan hierdie hoogte hierso, so een daar. Ok, en dan die hoogte daar, ek gaan hom ook so moet trek. En dan daar vanaf trek ons lyne na die RVP toe. Daar is hy. Nou gaan ek net staanpunt toe, hy snij klaar die prentvlak, staanpunt toe terug af. So hierso is die gedeelte, en daar is my trapgedeelte. En dan die onderste gedeelte hierso, want hy het die hoogte heel onder ook. Daar is dus die trapgedeelte, en dan verander hy van richting af. Na achter toe, ek het weer gesê, ek wil graag die trapgedeelte, kom ons kyk in die diepte van die trap, is dan daar. Staanpunt toe, waar die prentvlak sny, loop terug af. Om die lyn na die RVP toe te sny, en dan kreeg hier so. Die lijn. En daar is my trap afhandel. So hierdie lijn gaan nog tot daar boog gaan. Ek gaan nie dit nou hanteer nie. Ek wil net vir die trap gewys het. So dis wat ek nou vir u wil eintlik illustreer uit hierdie tekening uit. As jy nou nie, kom ons sê bijvoorbeeld weet wat hier so aangegaan het nie. Dan hoef jy dit nie nou te doen nie, jy doen dit so stiksgewys. Ek verstaan die trap, kom ek doen die trap. Ek verstaan die vyfhoek, kom ek doen die vyfhoek. Ek verstaan hierdie gedeelte, wat is dit? Hierdie gedeelte, as ek moes hier vanaf kyk, waar lê daai? Hy wys 'n senterlyn so, moet dit die semi-sirkel wees. Hoe hanteer ons die semi-sirkel? Ok, ons gaan weer eens begin, en dan sê kom ons trek ons hoogtelyne. Ok, en dit is dieselfde hoogtelyn as die bokant van die trap en die grond. Dan sê ons, as hoogtelyne het, nou moet ons hier punte kry in die boaansig. Hoe doen ons dit nou weer? Ons verdeel die semi-sirkel nou in gelyke dele, ons breng ons 360 graden driehoek. Ja, daar so het ons die ene klaar, okay, dan is daar een horizontale ene, wat ons moet trek. Dan bly daar nog twee oor, is daar die ene so oor, wat ons moet trek, en die ene so oor, wat ons moet trek. Dan wat ons sê, deur die elke van die punte, want nou het ons hierdie sirkel basis gevat en ons gaan indeel, kom ons sê daar is punt 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7. So daar 7 punte bo en 7 punte onder. Sê ons moet parallel in die hoofvlak, nou is dan die RVP, die elke van die punte, tot waar die printvlak snij, daar waar die printvlak snij, loop terug af, tot waar die sy hoogtelijn snij, krijg jy nie soos 2 hoogtelijne, 1 onder, 1 bo, wat maak ons dan? Terug naar die RVP toe, waar ons die rechter, of die hoofvlak naast in die RVP gebruik het, as ons verwijzingsvlak, naar die RVP toe, dan is het standpunt toe, tot waar het die printvlak snij, dan die printvlak snij loopt reg af, de accuraatheid hierso is belangrijk, en daar word die lijnen snij naar die RVP toe, daar geef my die punte van die perspectieftekening, so ek weet as een punt boe, en een punt onder, en oor dat hy teen die vlak daar gaan wees, sal dit een solide lijn wees. Was hy? Kom ons kyk nou, punt 2, ek gaan nog hierdie ene doen, en dan pause ek weer die video, en dan gaan ek die rest van die punte doen. Ok, punt 2 gaan ek ook al 2 punte sien, 1 boe en 1 onder, so parallel in die hoofvlak, nou as die RVP, tot waar die printvlak snij, loop terug af, tot waar hy sy hoogtelijne snij, daar en daar, lijnen naar die RVP toe. Nou, oordat ek het so stapsgewys doen, punt vir punt, vlak vir vlak, is hierdie lijne wat ek nou trek vir my nog vars in my geheue. So ek raak nie die mekaar met al die lijne op een slag getrek nie. Selfde met hierdie lijne wat ek na die staanpunt toe trek en loop terug af. Dit is nou vars. So ek doe nie alles op een slag nie. Ek doe dit stukkie vir stukkie. Daar is my lijn na die staanpunt toe. Daar waar die printvlak snij, loop terug af. En hier is die onlangse lijn wat ek getrek het, dat die RVP toe, daar is een punt, daar is een punt. So daar is my punt 2, daar is my punt 2. Hulle gaan nie solide lijn wees nie. Maar punt 2 en 1 is met mekaar verbind. Ek gaan dit nog nie verbind nie, onthou waar ons curves trek, vryhand of met die flexiekurve, probeer ons so 3 punte op een slag na mekaar te trek, so het ons nie onnodige bol of hol vormers kry hier so nie. So ek het my punt 2, 2. Ok, nou gaan ek die volgende punte vaststel. Ek pause gou die video. So draag met die semi-cirkel, so punte klaar vaststel het, dan gaan ek gou dit met jou bespreek, en dan hanteer ons hierdie soort tekening verder. Asie, welkom terug. Ek het net verder gou hierso deurgaan, so ons het al gesê, vir elke van hierdie punte, punt 3, parallel in die hoofvlak, tot waar die printvlak snij, loop terug af, tot waar sy hoogtelijn snij, dit was hierso onder gewees, daar en daar, na die RVP toe, en dat my punte van my perspektief tekening gaan na die lijne, op die lijne lee, wat ek getrek het na my verdwijnpunt toe. Dan sit staanpunt toe, loodreg af, om die 2 punte vast te stel. Selfde met punte 4, parallel loodreg af, hoogte lijne, gesnij daar en daar, na die RVP toe, staanpunt toe, loodreg af, dan geef dit vir my punte 4 en 4. Punte 5 en 5, parallel loodreg af, hoogte lijne gesnij, lijne getrek na die RVP toe, staanpunt toe, loodreg af, om die lijne naar die RVP toe te snij. Hetzelfde doen we met punt 6, punt 7, toen ons hier die boog lekker vryhand ingeteken, eerst liggies, en toen ek het maar donker ingeteken, ek het my vriendskurve ook gebruik. En hier is een raaklijn, kan jy dus een verticale lijn getrek, punt 1 en punt 7, lee op diezelfde horizontale vlak, okay, en lee op diezelfde vlak van voor naar achter toe, daarom, as ek hulle met mekaar verbind, kom ons kyk gou, moet hulle by die linker verdwijnpunt uitwerk, en dis my mate van controle. Dat is hy, so, dit is dan die volgende gedeelte wat ek gaan doen, ek kyk nou hierdie punte, daar is een boe en onder vastgestel, so wat ek nou volgende gaan doen, ek gaan kyk die punt daar so, van die skynste is hier so, so daar is een punt nog op die hoogte, en dan daar so is 2 punte, 1 daar op die hoogte, en 1 op die hoogte, ek gaan dit nou vaststel, en dan kyk ons gou daarna, en dan gaan ek weer die video activeer. As hy, graad 12, nou is ons gereed om die rest van die tekening te voltooi. Ek gaan begin met die 2 punte daar so. Dis een punt op die hoogte, punt op die hoogte aan die voorkant. En dan het ons klaar die onderste punt hier so. Het ons klaar, ons kort net die boonste punt op die hoogte. So gaan eerst ons my hoogtelijn trek. Daar is my hoogtelijn. Dan gaan ons sê parallel in die hoofvlak tot die printvlak snij. Loop terug af.
tot waar die hoogtelijn snij, dus daar naar die RVP toe. Die andere hoogtelijn wat gesnij wordt, is hier in die ISO, naar die RVP toe. Dan standpunt toe, vanaf die punt tot waar die printvlak snij, dit is dan daar. En dan van die punt tot waar die printvlak snij, loop terug af. Tot waar hy die hoogtelijn sny, kom ons volg weer, dit is daar die hoogte, daar ene, daar die hoogtelijn, dit weer dan vir my punt, hierso, en die ander ene loop terug af, dan die punt, hierso, en die punt, op daar die hoogte daar, so dan kan ek hierdie gedeelte intrek, laaste punte wat ek wil hee, daar so is twee punte daar, een op die hoogte, een op die hoogte, weer eens parallel in hoofvlak, daar is in die rechter twijfpunt, tot waar die printvlak snij, daar waar die printvlak snij, loop terug af, dat is net so langs die lijn daar, tot waar die sy hoogte lijn is snij, dus dan hier die hoogte lijn daar, en die hoogte lijn daar, naar die RVP toe, en naar die RVP toe. Het lijkt mij die onderste punt van die lijn gaan ek nie sien nie, maar wel die boonste punt moet ek sien. En dan standpunt toe. Nou so. En loop terug af. En daar is my punt. Die onderste punt het ons klaar gesê, gaan ons nie sien nie. Ek kan nou maar die linker dwynpunt gebruik, om my te help om hierdie lijn dan te voltooi. Hier gaan die lijn wees. Kom ons kyk die linker dwynpunt, controlemateriaal, van die punt naar die punt, hulle is ons op diezelfde vlak van voor naar achter, dieselfde vlak van voor naar achter, en ons op diezelfde hoogte, dis is die punt daar. Die dieptepunt, hom gaan ek vaststel, weer eens op waar die manier, parallel in die hoofvlak, dan is dan die RVP, dan het ek dan my mate van controle, tot waar die printvlak snij, loop terug af, tot waar die sy hoogtelijn snij, dus moest die hoogte daar, na die RVP toe, en hier so wil ek net weer eens sê, hierdie methode wat ek gebruik, het maak nie saak waar my horizontale lijn lê nie, of hy tussenin lê, waar my standpunt lê nie, die methode werk heeltyd, so ons kan dit gebruik. Jy moet net seker maak dat jy die regte driehoeke gebruik, 30-60 of die 45 grade driehoek, afhangend van watter grade die boansig opgestel is. Af, daar kry ons die punt. Miskien gebeur, dis daai ene daar, so is hier die punt daar. Okay, en as ek die voorstene met die agterstene verbind, hulle is op dieselfde horisontale vlak, en selfde vlak van voor na achter, so daar is daai punt. Okay, nou hierso, van hier af loop die vlak skuins mos af, anders sy nie solide lijn daar gehad nie, so dan moet die vlak verandering plaasvind het, van die boonste vlak, daal vanaf onder toe, so daar is die vlak verandering, so loop hy skuins af, na die punte toe onder, en hulle het ons reeds vastgestel in van die vorige stappe, so daar is hy ene keer daar, hy gaan so toe, hy is in lijn met 7 hier so onder, en daar ene daar, hy is in lijn met die punt daar, hulle sal beslis nie op lijn met die linkerverdwijnpunt nie, want hulle is nie op diezelfde hoogte nie. Kijk, hier die lijn hier gaan ons intrek, om gaan ons die stuip onderste punt gaan ons die sien nie, en dan gebruik ons ons rechterverdwijnpunt om hier die laaste gedeelte dan in te trek. Ja, ek moet so in toe gaan nie. Daar die punt in die onderste, ons moet die onderste punt vaststel. Ja, want hierdie punt en die punt is nie op diezelfde vlak van voor en achter te nie. So as we eerst die onderste punt vaststel, daar is my onderste punt. Dit is hier so. Die bom vaststel het, hierdie twee punte,
is nie op diezelfde vlak van voor naar achter toe nie. Daar sal is die lijn wat dan die twee punte na mekaar te verbind. Die punt en die punt aan die onderkant. Dat is hy. En daar sal ons hy dan hanteer. Dit is dan die tekening wat ons moes gedoen het vir hierdie spesifieke oefening. Ek hoop julle dit verstaan, ek hoop daar soms nie probleme nie, die na probleme is. Ag, kontak my gerus, en dan kan ek julle uithelp. Op hierdie stadium wil ek vra, dat laat julle na die eerste ene vir my kyk, wat op bladsy 46 is. Dit is die eerste volledige huis wat jy gaan doen, met 'n dak wat 'n oorhang het, en dan 'n deur met 'n arch sterkte, en lekker oefen.